nuus vanaand. Minstens 12 mense sterf reeds op Mpumalanga paaie sedert gisteraand, terwyl duisende sioniste vir die eerste keer saamtrek in Moria sedert die COVID-pandemie. Christene vier wêreldwyd Paase op verskeie maniere met die eerste Paasdiens wat in die Notre Dame in Parys gehou is na sy restaurasie. En die Paashaas skryf weg agter 'n anderste massiewe paaseier in Witrivier, Mpumalanga. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus. Motoriste moet versigtig en bedag wees. Dit is die boodskap van die LER vir gemeenskapsveiligheid, sekuriteit en skakeling in Mpumalanga, JC Masia. Altesaam 12 mense het reeds in die provinsie sedert gister gesterf. Dis 'n normale besige dag by die Lebombo grenspos. Die N4 tolkonsessie wat egter verkeer na die grenspos dra, blyk 'n slagveld te wees. Oor die laaste 24 uur is verskeie mense op die pad dood. Between Belfast and Machadodorp, where two vehicles collided, the sports utility vehicle, that is the SUV, and also the bakkie, where 6 people, 5, then later on yesterday night, one was also claimed succumbed to the injury that he sustained during the accident. Compared to last year, by this time we have recorded last year 6, but now we have this year 2025 on this Easter we have recorded now 12. The difference is 6. We are up with 6. Same with the crashes that we have recorded. By this time we recorded 16 last year. Currently 20. We are up with 4. Fatal crashes as well, we have recorded 4. Currently we are at 6. Verskeie verdagtes is deur die grensbestuur owerheid in hegtenis geneem vir vermeende onwettige aktiwiteite by die grenspos. We have been able to arrest 53 individuals that were trying to enter or even to exit the country illegally. We are now talking at around 89 people that has been intercepted in Lebombo, only at Lebombo. And out of that 89, we're able to bring them through to the port, we're able to process them and make sure that they are deported. But more importantly, with the help of the drones in particular, we've been able to arrest around 7 individuals. Masia sê polisie sigbaarheid is verskerp en verkeersbeamptes is oor elke 10 km op die N4 tolkonsessie ontplooi. Die Patco busmaatskappy het sowat 500 busse ontplooi om Sion kerkgangers na Moria in Limpopo te vervoer vir Paasfeesvieringe. Dit is die eerste groot sioniste saamtrek sedert die COVID-pandemie in 2020. Die saamtrek is onder leiding van biskop Barnabas Leganyani. Kerkgangers was in hulle duisende op pad na Moria vir die eerste volledige pelgrimstog sedert die COVID-pandemie. SAIK nuus is verhoed om met lede van die Zionkerk te praat weens streng beperkings op lede. Die busse het sedert vroeg vanoggend van streke regoor Gauteng en Mpumalanga vertrek. What we've done is that we've been calling our stakeholders in terms of road safety to our depots, and they have been workshopping our drivers that will be taking this Moria route. What they've reminded them on is refresh them in terms of safety, they've refreshed them in terms of defensive driving, and just some basic stuff like fatigue management, as well as just to be vigilant on the road and observe the rules of the road. Volgens Kukulu het die vervoermaatskappy in die verlede sowat 800 busse gebruik, maar dat hulle vanjaar die busse in fases ontplooi. Hy sê dat heelwat tegnologiese verbeteringe aan die busse aangebring is. We've put spare buses along the route to make sure that in any eventuality or in any incident, we're able to respond swiftly and ensure continuity for congregants to not even wait for more than 30 minutes. Die busse met kerkgangers begin vanaf maandag terugkeer vanuit Limpopo. Intussen maan die padverkeer bestuurskorporasie busoperateurs dat hulle voertuie en bestuurders aan padveiligheidsregulasies moet voldoen.
By die St. George Kathedraal in Kaapstad is die Goeie Vrydagdiens uit die boek van Johannes gedoen deur middel van sang. Die ikoniese kerk wat binne die Anglikaanse denominasie val, is ook bekend as die gemeenskapse kerk wat 'n veilige hawe is vir byeenkomste in uitdagende tye. Christus se verhoor, lyding en kruisiging is voorgedra deur sang. Dis gedoen om 'n stemming vir oordeenking te skep. Met sang, gebed en oomblikke van stilte was dit 'n geleentheid vir gelowiges om na te dink. Today being Good Friday, marking the anniversary and remembrance of Christ's death, which to me is death to oneself, death to everything that robs humanity of its peace and sanity, and then looking forward to the hope and resurrection of Easter, the hope and resurrection of new birth in our personal lives, but also that of the world. It's a moment of knowing that our lives are greater than what we think because of Christ who died for us on the cross and giving us new life. And so when I come with my children over Easter, it's also a time of family, a time of gathering, a time of restoration. I get a blessing and my heart is full to know that somebody has laid their life on the cross for me and shed his blood. St. George is ook bekend vir sy uitgesproke leiers wat die ontslape aartsbiskop emeritus Desmond Tutu insluit. Saterdag aand sal die leier van die Anglikaanse kerk in Suidelike Afrika, aartsbiskop Thabo Makgoba, die paasdiens lewer. Hy sal preek oor die opstanding van Jesus as die hoogtepunt van die geestelike periode. Daar word ook verwag dat hy kommentaar sal lewer oor dwingende internasionale en plaaslike kwessies. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad. Christene het wêreldwyd ook die kruisiging van Christus gedenk. In Jerusalem het Christene die Via Dolorosa gevolg en in menige Europese lande is passiespele gehou. Na 6 jaar kon Christene in Parys vir die eerste keer die diens op Goeie Vrydag in die Notre Dame bywoon. Ons kyk na die verskillende wyse waarop die kruisiging wêreldwyd herdenk word. In die ou stad in Jerusalem het Christene die Via Dolorosa gestap. Die roete waarop Jesus sy kruis gedra het onderweg na Golgotha, buite die stad waar hy gekruisig is. Die Via Dolorosa begin by die plek in die ou stad waar Jesus ter dood veroordeel is. Dit eindig by die heilige graf waar Jesus begrawe en volgens die Christelike geloof 3 dae later uit die dood opgestaan het. Die VSA se ambassadeur vir Israel, Mike Huckabee, het 'n handgeskrewe nota met 'n gebed van die land se president Donald Trump by 'n kraak in die westelike muur geplaas. Volgens Huckabee is dit 'n gebed vir vrede vir die streek en vir Israel. By die Notre Dame kon aanbidders 'n kraan soen wat in glas bewaar word en na die brand gered is. Op 15 April 2019 het 'n brand die kathedraal bykans vernietig. Herstelwerk het jare geduur en die kathedraal is eers verlede jaar heropen. Die kraans is volgens oorlewering die doringkraans wat op Christus se hoof geplaas is. In die dorp Bensheim in Duitsland het sowat 90 amateurakteurs deelgeneem aan die passiespele. Die veroordeling en kruisiging van Christus. Herr, in deine Hände lege ich meinen Geist. Die tradisie is deur Italiaanse immigrante in die dorp begin en vind jaarliks op Goeie Vrydag plaas. In 'n land waar dit bekend is dat gewelddadige aanvalle op minderheidsgroepe soos Christene uitgevoer word, het aanbidders vasberade doch ongestoord voortgegaan met 'n optog om die kruisiging te gedenk. In Guwahati in Indië het katholieke priesters beurte gemaak om 'n houtkruis te dra na 'n aanbiddingssaal waar die kruisiging opgevoer is. En in Kutut in die Filippynse provinsie Pampanga het Christene ook die kruisiging opgevoer. Kutut is in die noorde van die hoofstad Manila. Honderde inwoners woon die geleentheid by, saam met tientalle toeriste as toeskouers.
Tydens die spele word gesteriliseerde spykers gebruik en in die hande van die amateur-akteurs geslaan. Net meer as 80% van die land se inwoners is Katolieke. Die kruisigingsuitbeelding duur vanaf Palm Sondag tot en met die opstanding. Die ANC se eerste adjunk-sekretaris-generaal, Nomvula Mokonyane, het die aanstelling van die gewese adjunk-minister van Finansies, Mcebisi Jonas, as Suid-Afrika se spesiale gesant na die FSA onderskryf. President Cyril Ramaphosa het Jonas vroeër die maand in die pos aangestel met die doel om betrekkinge tussen die Trump-administrasie en Suid-Afrika te probeer herstel. Mokonyane was een van die duisende Suid-Afrikaners wat Goeie Vrydagdienste by hulle onderskeie kerke bygewoon het. This is a very important day to the Christian community where we all reflect on the passion of Christ, an opportunity to reflect, an opportunity for forgiveness, but most importantly, a spiritual rejuvenation. We wish those that are traveling to different places of worship to drive safe. Oor die huidige politieke situasie in die land sê Mokonyane, sy is optimisties dat al die partye binne die regering van nasionale eenheid mekaar sal vind. Partye binne die RNE is op die oomblik in 'n stryd gebikkel oor onder meer die instelling van 'n BTW-verhoging op 1 Mei wat die regering se voortgesette bestaan in gedrang bring. We do believe that as we have been able to go through the fiscal framework and it going through Parliament, we will be able to also find one another. We have left, as the ANC, most of the other issues to Comrade President Cyril Ramaphosa as well as Parliament because the processes now are before Parliament. Sy het Jonas voorspoed toegewens met sy nuwe rol as spesiale gesant na Amerika. We support his deployment as an envoy, somebody who's been sent for a particular period with a particular message, and we hope that with his capabilities and his role in the bigger space of business, but also his political understanding of the environment, he'll be able to tread in the best interest of the African National Congress and the people of South Africa. Jonas se aanstelling het gevolg enkele weke nadat Suid-Afrika se ambassadeur in die FSA, Ibrahim Rasool, uit Amerika geskop is, oor hy die Trump-regering gekritiseer het. 'n Ou video waarin Jonas in 2020 Trump tydens sy vorige termyn as Amerikaanse president 'n rasis en 'n homofoob noem, het die afgelope tyd die ronde gedoen. Intussen sê die EFF se adjunk-president Kadri Gadi, Ramaphosa gaan voort om homself in die verleentheid te stel met die aanstelling van Jonas as spesiale gesant. Hy sê Ramaphosa moes Jonas se agtergrond nagegaan het om te bepaal of hy nie dalk 'n botsing van belange het nie. Jonas is ook die voorsitter van MTN wat ekonomiese bande met Iran het. The fact that he is the chairperson of MTN, it will have a dent on the appointment because of the what could be called a contradiction, or what we can call the economic relationship between MTN and Iran, which is an arch enemy of USA. Gadi het 'n paasdiens by die Holy Cross Anglikaanse Kerk in Orlando West in Soweto bygewoon. Hy het herhaal dat die EFF nooit deel van die RNE sal wees, solank die DA en die Vryheidsfront Plus daarin is nie. Either you are with them or with us, but not both of us. And it stands there and we shall stand by it. It's either they go for the African black progressive or they choose to sleep in bed with the white racist and murderers, apartheid murderers who actually killed our people in those times. They are sons and daughters of the colonialists. 'n Dringende aansoek word in die Mthatha Hooggeregshof aangehoor oor die uitsetting van studente by Walter Sisulu Universiteit en die Landdroste Kommissie kom onder skoot in die parlement. Dit en ander nuus net hierna. Aansoek van die studenteraad van die Walter Sisulu Universiteit word tans in die Mthatha Hooggeregshof aangehoor. Die SR poog om die universiteit te verhoed om studente uit hulle koshuise te sit. Die tersiêre instelling het die Mthatha kampus tydelik gesluit na onrus vroeër van dese week wat tot die dood van een student gelei het.
In aanloop tot die gehoor van die dringende hofaansoek het sommige studente reeds begin om die kampus te verlaat. Ander het egter vreedsaam betoog en sê hulle het nie geld om huis toe te gaan nie. Een student is vroeër van dese week op die Mthatha kampus doodgeskiet en verskeie ander is beseer. Studente het betoog oor onder meer 'n gebrek aan instandhouding van hulle koshuise. Een verdagte is weens die voorval in hegtenis geneem en verskyn Dinsdag in die hof. Die Landdroste-kommissie het in die parlement onder skoot gekom omdat hulle voete sleep om sake van geskorste landdroste te finaliseer. Die kommissie sê minstens 31 miljoen rand is die afgelope 7 jaar aan geskorste magistrate betaal. Dit is bekend gemaak tydens 'n inligtingsessie van die gekose komitee oor sekuriteit en justisie oor die vordering van dissiplinêre prosesse en sistemiese uitdagings. Die Landdroste-kommissie doen ondersoek en maak aanbevelings rondom die skorsing en verwydering van magistrate uit die amp. LPS het die kommissie geroskam oor landdroste se gedrag, gebrek aan etiese kode en swak kwaliteit van uitsprake. Die LPS sê sommige sake teen die geskorste amptenare kom op misdade neer. Definitely. Misconduct of this kind cannot take years. So clearly, an explanation needed to be given in this report. Issues of ethics. I get worried when we have to take a magistrate or a judge through that process. I mean, those are custodian of the Constitution. 'n Ander bron van kommer is onafgehandelde sake teen magistrate wat met volle salaris geskort is en belastingbetalers miljoene rande kos. 7 landdroste is tans geskort, waarvan 1 sedert September 2018. When do we get to the point where we say, if you are perhaps one of the magistrates who are delaying the processes, at what point do we cut your salary? I don't believe that we can have magistrates acting for 7 years. Do you have, or can you give us insight into some cases or cases from the lower courts that were taken on appeal over the years or per financial year? How many cases were taken on appeal? How many cases were lost? How many cases were lost due to miscarriage of justice or a misinterpretation of the law? Die kommissie sê hy is besig met ondersoeke na skorsings wat 'n lang tyd neem om af te handel. That is also an ongoing thing in terms of us looking at how to cap the cost of magistrates who are on suspension with a salary, as to at what point we should act swifter in terms of making that decision to withhold remuneration. So it is under discussion. Die kommissie sê daar is ook ongelukkigheid onder magistrate oor vergoeding en sekere werksvoorwaardes wat in die verlede tot dreigemente van 'n staking gelei het. Ons het sportnuus en die weer vir môre net hierna. Bly by ons. En ten slotte, almal is op die uitkyk vir die Paashaas en vanjaar het hy 'n groot paaseier in Witrivier, Mpumalanga gelê by meneer McGregor se wondertuin. 3,2 meter hoog, die grootste gehekelde paaseier. In meer as 420 kleure met verskeie blokkies en patrone aan mekaar geweef. Maar die mystieke tuin het ook plek vir hasies, hoenders, kuikens en Peter Rabbit en sy vriende. We want it to be bigger and better than any crocheted egg in the whole wide world. And we need to be proved wrong because I think we are the biggest Easter egg ever. So our ladies make blankets. It's our 10th year and we try to keep them motivated and interested. Die ware Paasfees boodskap is egter die inspirasie agter die paaseier. We've got 40 children coming from Camp Quality, which is run by Rotary,
These are needy children with life-threatening diseases, and they're coming for the Easter weekend, and they're going to come and experience this fabulous garden. And just imagine what it does to the child's mind, to uplift it and see such beautiful things. Altesaam 40 pare hande het in minder as 3 maande gewoeker om die kombers aan mekaar te slaan. Everything here is done with love, and everything here is going to be given, the tree is going to be made into blankets for people not as fortunate as us, and all these bits and pieces will be given to children to try and make their lives a little bit better. Yeah, and to schools as well. The bunnies, for instance, is going to school yeah. For educational purposes. Dit bekoor oud en jong van heinde en verre. So we're from Johannesburg, so we've never seen anything like this before, and it's just really awesome to see what they're doing and all the hard work they've put in, and our kids have just loved exploring and making wishes, and yeah, it's been great fun, so thank you. I think it's amazing. Everybody should come and see it. Come and visit Casterbridge in White River and come and see the magical garden. Besoekers is tot einde April welkom, waarna die wonderkombers opgevou gaan word. Op daardie kleurvolle noot groet die Afrikaanse span. Ons herinner kykers daaraan dat die nuus in Afrikaans môre om 4:15 uitgesaai gaan word op SABC2. Tot dan, mooi bly.